Vier jy die bereiking van sekere doelwitte in jou pad na sukses of na die voltooiing van die taak? Ek het 'n bietjie teruggeblaai weer in Esra. Gaan kyk weer na Esra 3 vanaf vers 10. Dan lees ons daarso: toe die bouwers die fondamente van die tempel van die Here klaar gelê het. Onthou, hulle het mos nou uit die ballingskap uit teruggekom en nou is hulle besig om Jerusalem, die tempel te herbou. Het die priesters en amptenare reggestaan met trompette en die leviete van die Asaf groep met simbale om die Here te loof soos koning Dawid van Israel bepaal het. Hulle het die Here begin loof en dank, want hy is goed, aan sy liefde vir Israel is daar geen einde nie. Dit is die refrein wat hulle bly sing het. Die hele volk het dit tot lof van die Here uitgejubel, want die fondamente van die huis van die Here was gelê. Let op, dis nog nie die voltooiing van die tempel nie, maar hulle het al begin om fees te vier by die voltooiing van een van die doelwitte vir die voltooiing van die tempel. En ons het nodig om in ons lewe terug te gaan en dit ook te doen, om gereelde momente te kry waar ons vier wat reeds bereik is, wat afgehandel is, wat voltooi is. Hoekom? Want wanneer ons dit doen, dan erken ons dat die Here vir ons die genade gegee het en die guns verleen het om dit nou juist te bereik. En dit vul ons weer met hoop vir die volgende pad, na die volgende doelwit in die voltooiing van die proses waarmee ons besig is. So, vier weer iets wat jy klaar bereik het, voltooi het, suksesvol afgehandel het, want jy weet die hand van God se guns was daarin. Leef geïnspireerd.